Goedemorgen, broeders en zusters. Baie hartelijk welkom, allemaal wat vandaag hier bij ons ook samen met ons als gasten aanbid. Allemaal wat ook samen met ons op die Mediaspora wijken aanbid. Ons is dankbaar dat jullie hier mag wees samen met ons. En ook allemaal wat op YouTube samen met ons kijken in die week. Mag jullie dienst wees tot eer van de Heere. Mag zijn naam groot gemaakt worden en mag ons daardoor ook versterkt worden. Ons gaan vandaag samen zingen. Lied 464 vers 1, 2 en 4 voor die dienst, dan Psalm 48 vers 1 en Psalm 40 vers 4. Ons blij niet zo sit terwijl ons dit zijn.
Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskapen het en wat getrouw bly tot in ewigheid. Liefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van de Here Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Liefdes, kom ons staan, dan sing ons Psalm 146, die 8ste vers, en daarna dan bely ons saam ons geloof. Ons bely in ons geloof en elkeen sê dit so in ons eie harte saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die levendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en ewige lewe. Geliefdes, ons luister na die Here se wet. En voordat ons na die Here se wet luister, gaan ons die beruiming van die Nederlandse geloofsbelijdenis artikel 1 sing oor die wese van die Here. En menslike woorde kan nie regtig beskryf wie die Here is, want hy is veel meer as wat ons in staat is om te begryp. Maar dit wat ons begryp is prachtig saamgevat in die NGB artikel 1. En vooral wanneer ons na die Here se wet gaan luister, dan besef ons dat hy is onbegryplik, onsienlik, oneindig groot, almagtig, wys en regverdig. Hy is die bron van alle goed. En die feit dat die Here God, wat so ondenkbaar groot is, sy seun gestuur het om te sterf op hierdie aarde, om mens te word, en die bron van alle goed is, het vir ons hierdie wet vervul. En dan word daar met 'n loflied in ons harte geluister na die wet, maar ons besef ons ook ons afhanklikheid van die Here. So ons gaan vandag sing die Here se wese, dit wat ons kan begryp, dit in menslike taal sit, en ons sing voor die wet van die Here, en dan as ons die wet geluister het direk daarna, dan gaan ons saam sing uit lied 582, waarin ons die Here vra om by ons te wees, om ons bron van krag te wees. Ons gaan sit terwyl ons die eerste gedeelte lees, sing, en dan by die tweede gedeelte, lied 582, gaan ons dan staan. Kom ons luister, kom ons sing eers saam, en dan luister ons na die wet van die Here. Thank you.
Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie. Wanneer sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Want die Heere het in ses dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. En op die sewende dag het hy gerus. En daarom het die Heere dit as 'n gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag niemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Geliefdes, ons gaan saam lees die Here se woord uit Matteus 2. En ons lees vanaf vers 13 af tot by die laaste gedeelte van die hoofstuk, vers 23, vers 13 tot 23 van Matteus 2. Ons gaan ook nou vra dat die Here deur sy gees in ons sal werk. As deel van ons gebed sing ons dan lied 163, Psalm 42 se beruiming. En voordat ons dan saam lees, kom ons bid saam. Heere, U woord is vir ons een lig. U woord praat. Maar sonder die gees is dit vir ons niks werd. Want U gees maak dit lewendig. U gees maak dit woorde van lewe. Het is nie net woorde wat in 'n boek is. Het is lig. En ons dank en loof U dat ons deur U gees hierdie lewende woord mag lees. Ons dank U Here dat U met ons wil praat. Ons kom na U en ons bely dat
ons wil luister, Here, maar in ons eie krag hoor ons ook net woorde. Maar wanneer die Gees in ons werk, en wanneer die Gees besonder by ons is, van nou, in hierdie tyd wanneer ons die woord lees en luister in hierdie diens, Here, dan wil ons luister nie met ons ore, maar met ons hart, met ons hele wese, want ons wil u lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, met al ons krag, ons verstand. En ons kan dit alleen wanneer u Gees in ons werk, en wanneer u woord lewe in ons wek. Ons vra daarom, Here, dat u ook nou met ons sal praat. Ons dank u, o Heilige Gees, dat u in ons wil werk, dat u in ons werk, nie net nou, maar ook elke dag van ons lewe. Ons wil ook bid, Here, vir elkeen wat saam luister, elkeen wat ver is, elkeen wat alleen is, wat in hierdie tyd nie geliefdes om hulle het, elkeen wat hartseer is, omdat die eerste keer is wat hulle alleen 'n Kersfees vier. Here, gee u troos, bly ons naby, maar Here, gee dat ons deur u woord ons oog op die toekoms rig, wanneer ons saam met u alles mag doen, by u mag wees. Ons bid, Here, ook dat u sal wees met die kerk, dat die woord vandag helder en duidelik oor die wêreld sal wees, en dat die woord nooit stil sal word, dat die gemeentes voor u sal buig, en u lof sal besing. In die naam van ons Here Jesus Christus bid ons dit. Amen. Kom ons lees saam uit Matteus 2 vanaf vers 13 af. Nadat hulle vertrek het, het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef verskyn en gesê, staan op, neem die kindjie en sy moeder en vlug na Egipte toe, en bly daar totdat ek jou sê om terug te kom, want Herodes is van plan om die kindjie te soek en om dood te maak. En Josef het toe opgestaan en in die nacht die kindjie en sy moeder geneem en na Egipte toe vertrek, en daar gebly tot die dood van Herodes. So is vervul wat die Here deur 'n profeet gesê het, uit Egipte het ek my seun geroep. Toe Herodes agterkom dat die sterrekijkers hom in die steek gelaat het, het hy woedend geword, en hy stuur toe soldate en laat in Bethlehem die hele omgewing, al die seentjies van 2 jaar en jonger doodmaak, ooreenkomstig die tyd wat hy noukeurig by die sterrekijkers uitgevra het. Toe is die woord vervul, wat die Here deur die profeet Jeremia gesê het, 'n gekerm word op Rama gehoor, 'n gehuil en 'n groot gejammer, Rachel treur oor haar kinders en wil nie getroos word nie, omdat hulle nie meer daar is nie. Na die dood van Herodes verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef in Egipte en sê, staan op, neem die kindjie en sy moeder en gaan terug na die land van Israel toe. Want die mense wat die kindjie se lewe gesoek het, is dood. En Josef het toe opgestaan, die kindjie en sy moeder geneem en na die land van Israel toe teruggegaan. Toe hy echter verneem dat Archelaus in die plek van sy vader Herodes oor Judea regeer, was Josef bang om daarheen te gaan en nadat God hom in 'n droom 'n aanwysing gegee het in die landstreek Galilea, is hy na die landstreek Galilea toe. En daar aangekom het hy gaan woon in 'n dorp met die naam Nazareth. So is vervul wat deur die profete gesê is, hy sal Nazarener genoem word. Geliefdes, ons lees soos wat mens in hierdie tyd, op die laaste Sondag in die jaar,
dat ons net na Kersfees weer een bekende gedeelte, een gedeelte wat ons allemaal weet en ons kent het allemaal, en toch is die Here se woord so onbegryplik en ook besonder lewend, dat het met ons praat na al die jare. Party mense het al bijna of meer as in ons gemeente het meer as 100 keer al hierdie geskiedenis beleef en gelees, en toch besef een mens dat elke keer die Here se woord is lewend, en dit het een boodskap vir ons in 2020, en in die moderne tyd wat eintlik 'n baie jong tyd is, as mens dit meet teenoor die ewigheid. Maar in hierdie geskiedenis, dan sien ons ook, wat gebeur is, hier is 'n verskriklike besige tyd gewees in hierdie gesin se lewe. Dis 'n gesinnetjie wat begin het, dit was anders as wat enige mens het sou wou hê, dit was 9 maande wat vreemde was, dit was 'n vreemde trouwery, dit was, alles was anders, daar was engele, daar was herders, daar was wyse manne. Dit was tyd waarin Maria baie dinge gehad het om te oordink, wat sy dinge moes wegbere. Een jong man met die naam Josef, wat soveel dinge moes hanteer op sy jong leeftyd, en die verantwoordelikheid om die seun van God groot te maak. Dis een ongelooflike verantwoordelikheid, en hy het dit met alles gedoen. En dan kom daar weer een engel, en dan word daar weer in hulle planne ingegryp. Want geliefdes, iewers moes daar normaliteit in kom. En dan word hulle gestuur, weer eens, onverwags, onbepland, op 'n pad wat eintlik nie hulle beplanning was. So werk die Here. Ons beplan hoe ons 'n jaar gaan deurgaan, ons beplan dinge wat ons gaan doen, dinge wat ons wil doen, en ons die hele reeks van planne. En dan gryp die Here op 'n manier in en gebeur daar dinge wat ons glad nie eers gedink het moontlik kan wees nie. As 'n mens terugkyk na die jaar, lyk dit soveel anders as wat ons 361 dae gelede gedink het gaan dit wees. Die Here het ons lewenspad totaal op 'n ander pad gestuur. Hy het ingegryp en dit was nie 'n maklike jaar. Dit is nog steeds moeilike dinge wat gebeur, en so gryp hy in die lewe van gesinne, van mense, van volkere in. En in hierdie gesinse lewe word daar weer ingegryp, 'n onbeplande en 'n ondeur in 'n pad wat vir hulle baie moeilik was. In die nag weer, klein kentjie vat, deur die woestyn reis, 160 kilometer te voet, of op watter manier ook al, die prente wil mense laat glo dat daar 'n esel was. Ons weet het nie, geliefdes. Al wat ons weet is, hulle was so arm geweest dat het vermoedelijk 'n voetreis was, 160 kilometer in die grootste gedeelte deur 'n woestyn. En die Here stuur hulle na Egypte. Eindelijk stuur hy hierdie gesin in ballingskap. Hy sê, julle moet weg van die bekende. Ons weet nie wat sy werk Josef daar gedoen het, seker houtwerk, seker nog steeds 'n skrynwerker. Ons weet nie presies hoe lank dit was. Ons probeer dit uitwerk as jy die buitebybelse bronne lees in die tyd wanneer Herodes dood is en sy wrede seun Archelaus gekom het. Dan besef 'n mens dat 'n mens behoort, die Here gee nie vir ons informatie, maar dit was vermoedelijk 2 tot 3 jaar gewees, wat hulle hier moes bly. En heeltemal weg van familie, heeltemal weg van hulle ondersteuning, geïsoleerd in 'n ander land met 'n ander taal, met 'n ander kultuur, in ballingskap, 'n gesinnetjie. En dis waarom hierdie gedeelte ook met ons praat. Praat hy met elkeen van ons in hierdie tyd, met die besef, die Here sit ons baie keer in Egipte. Dis die plek waar ons dalk nie wil wees nie. Maar op daardie stadium is dit die veiligste en dis die plek waar die beste was vir die seun van God. Dit was die plek waar die belangrikste was waar hy op, want geliefdes, Herodes sou nooit die Here Jesus gaan soek het in Egipte. En daar in die totale alleen en eensaamheid is hulle as 'n gesin. Ons weet, die Here sê in Jeremia 42, moenie teruggaan na Egipte. Moenie teruggaan na die slawehuis.
En die bedoeling is nie net fysisch, want ons weet, elke keer wanneer die volk in ballingskap moes gaan, eers Israel en dan Juda, en dat was dit iets met een verbond wat hulle met Egypte weer wou hê. En dan sê die Here nee, maar hy stuur sy seun Egypte toe, terug naar die slavenhuis toe. En dit is vir ons eigenlijk ongelooflijk bijzonder, want dit praat werkelijk met ons in die gedeelte. En dit is dubbeld, want die vernedering wat daar vir die Here Jezus is, eerst geboren in een meisie, groeit het in een jong vrouw, geboren in een stal, in een krib, en dan, nou moet hy naar die slavenhuis. Daar waar een Jood of een Israëliet glad nie moes ingaan, word die Seun van God gestuur na daar waar die volk van Israël rechtig begin het. En dit het besondere betekenis, en dit geef vir ons een besondere beeld, want geliefdes, die Here bring ons ook baie keer terug. En sy bedoeling is nie dat sy kinders altyd in Egypte moet bly nie. Sy bedoeling is, hy sal hulle roep en hulle uitvat. Dat ons nie altyd op diezelfde plek, daar waar die pyn is, moet leef nie. En hier is besondere parallelle, as ons die geskiedenis lees van dit wat gebeur het met Egypte, met die volk van Israël, dan besef ons, dit was vir hulle op daardie stadium. Op daardie stadium was het vir hulle ongelooflike uitkomst. Want toe die volk van Israël soon toe gaan, Jacob en sy seuns, was Josef daar, en daar is daar gesorg in een droogte tyd waar daar baie mense doodgegaan het en geen kos meer gehad het vir die volk van Israël. Dit was een tydelike plek om te kan bly. Natuurlijk, die Here het hulle hele tyd daar gelos, 400 jaar, waar hulle een volk moes word, een identiteit moes kry, waar hulle hom moes leer aanbid, waar hulle eie taal gehad het, weg van die Egyptenaars. En die Here het sy eie pad met hulle geloop. Maar geliefdes, so is dit ook vir die Seun van God, een veilige hawe waar hy kan oorleef in die eerste jare van sy lewe. Want dis die, hy was in lewensgevaar met Herodes. U het al preke gehoor van die beskrywing van Herodes, Herodes wat alles en allemaal doodgemaak het, wat bedreiging vir sy troon was, hy het sy skoonpa doodgemaak, hy het sy vrou doodgemaak, hy het sy twee kinders doodgemaak by hierdie vrou, hy het mense en mense vermoor, en ons weet, dit het deurgegaan, Archelaus, waarvan hier gepraat word in hierdie geskiedenis, is soveel meer wreed as sy pa gewees, dat die Romeinse Ryk hom afgesit het, omdat hy soveel mense net voor die voet doodgemaak het. En daarom is daar Herodes die Viervoors, wat later Johannes die Doper se kop gekiek, wat een kleinseun was van die eerste Herodes. Net so 'n bietjie agtergrond hier vir ons. Maar dat ons besef, dis nie 'n grap. Hierdie Herodes sou sorg dat elke kind doodgemaak word, solank dit nie 'n bedreiging is vir sy koningskap nie. En so beskerm die Here sy kinders terwyl hulle in Egypte is, terwyl hulle in afsondering is, so sorg die Here vir sy volk, so hou hy hulle vas. En sy bedoeling is ook nie dat die Here Jezus altyd daar moes gebly het. Herodes het self gesterf, sy seun is afgesit, en daar het niks oorgebly van Herodes se heerskappy in die toekomst nie. En geliefde, soms sit die Here ons in Egypte, want dan kan jy konsentreer op hom, dan wag jy om te hoor wanneer sê hy wat om te doen. En dis die tyd waarin ons hierdie jaar was. Ons was iets van Egypte beleef. En ons het iets van nader na die Here beweeg. Want ons het gewag dat hy uitkoms gee. En miskien lê daar vir ons nog 'n jaar in Egypte voor. Miskien is daar nog 'n jaar waarin ons moet wag totdat die Here ons sê wat om te doen. Sien, as jy planne in die lewe het, en Josef se planne was anders, hy wou in Bethlehem bly, hy wou in daai omgewing, maar hy het nie teruggegaan nie, want hy het gehoor Archelaus is daar. En hy gaan vestig op die laaste plek wat 'n Jood graag sou wou woon, in Galilea, in Nazareth. Hy gaan vestig in die onderdorp,
Daar waar die Samaritane woon, daar waar dit glad nie een plek is waar enige mens wil woon nie, dit was die Gopse. Dit was precies waar een mens nie die Seun van God wou groot maak nie. En dis kom die profeet op die ouwe einde sê, of kom hulle sê, die disciples dan sê, maar kan daar iemand kom uit Nazareth wat een profeet is? Kan daar iets goeds uit Nazareth kom? Want allemaal het neergekyk op Nazareth. Na Egypte, na die besef van die bedreiging van die kind van God in sy gesin, gaan vestig hulle op totale ander plek. En dis wat die Here ook doen met sy kinders. Ons het altijd die idee van, so gaan ons en so gaan ons. Geliefdes, ons weet nie waar het gaan eindig en waar die Here ons op hierdie tyd gaan sit. Maar hier sit ook iets baie besonders in, geliefdes, want as een mens denk, die volk van Israël het baie lang in Egypte gewees, 400 jaar, en hulle het te sterk geword. En Farao maak die seentjies dood. Sien nie die parallel? En Herodes maak die seentjies dood. Het is een bedreiging vir hulle koningskap. Het is een bedreiging vir hulle. En die Here stuur een Moses, wat 40 jaar in een paleis groot word, 40 jaar in een woestijn is, om te weet en die woestijn te leer ken, en 40 jaar om een volk uit te lei, om hulle te bring door die beloofde land. En die Here Jezus moes leef, want hy moes sy volk uitlei uit die wereld na die nuwe Kanaan. En daar sit 'n ongelooflike dynamiek. Moses was net 'n gewone mens. Besondere mens, die Bybel sê, van die man wat aan die dood geslaan het, hy was die sagmoedigste mens van alle mense wat ooit geleef het. En Moses was sondig en hy was een leier wat sy arms gesak het as hy moeg word, en hy was een wat kwaad geword het en wat op een rots geslaan het. En Moses mag nie die beloofde land ingaan nie. Geliefdes, maar die Here Jesus Christus was volmaak en hy word die een wat uit Egypte geroep is. Dis Hosea 11. Ek kan maar gerus Hosea 11 vers 1 tot 11 gaan lees, besonder vers 1, vers 5 en vers 11, waar daar beskryf word dat die Here God roep een volk wat glad nie, want in Hosea se tyd, soos in Jeremia se tyd, was die volk totaal afvallig van die Here, maar die Here sê, ek sal my seun uit Egypte, ek sal my volk red, roep uit Egypte terug uit die slawehuis, en dis die beeldspraak van Egypte. Want die volk sit weer in die slawehuis. En dan sal hulle bring en hy sal hulle voed, totdat daar werkelijk een redder, een middelaar gebore kan word. En dis die Here Jesus Christus. En dis die dynamiek wat daar is. Ons moet besef dat ons sit in een geestelike Egypte. Een geestelike Egypte waarin ons as mense ook in lewensgevaar is. Waar die kinders van God in lewensgevaar is, geestelike lewensgevaar. Openbaring 12 sê, wanneer die Satan nie die seun van die mens kan doodmaak, en wanneer hy in die hemel kom en hy is die een wat vir ons intree by God, dan is die Satan op die aarde en dan wil hy die kinders van God, die vrou, wil hy doodmaak. En hy wil allemaal doodmaak, geestelik. En dit praat met ons in hierdie tyd. Want Moses het die eerste Exodus uitgelei uit die slawehuis. En die regte leier lei ons vir die tweede Exodus uit die slawehuis. Die realiteit is, die Here wil nie dat ons vir ewig op hierdie aarde bly nie. Hy wil nie dat ons op Egypte, in Egypte bly vir altyd. Want daar is vir ons 'n nuwe Jerusalem. Daar is vir ons 'n ander woning. Moses die volk uitlei, die laaste plaag, sterf die oudste kinders van die Egiptenare, die oudste van alle diere, behalwe as daar bloed aan die deur is, behalwe as daar bloed aan die deur is van die lam,
En as hulle uitgaan, dan vat hy die volk deur die Rooi See. En hy vat hulle die woestyn en op pad na Kanaan. Die Here Jesus Christus kom uit Egypte. En hy vat sy volk. En die oudste seun sterf. Sodat die kinders bloed aan die deur kan hê. En hy lei ons deur iets wat baie dieper is as die Rooi See, deur die graf. Want geliefdes, dis die diepste wat 'n mens in Egypte in kan. In die graf. Graf sonder 'n opening aan die ander kant. Dis Egypte van hel en lyding, weg van alles en almal. Dis wanneer hy in absolute ballingskap aan die kruis gaan, waar God totaal hom verlaat, waar hy nie eers in 'n gesin was, maar waar hy totaal alleen was, en waarin hy sterf, sy lewe gee, wanneer hy die Rooi See van die graf oopbreek, en wanneer hy opstaan, dan vat hy sy volk, die tweede Exodus, en vat hy ons saam met hom, deur die graf, en is daar een toekomst, die Rooi See het weer toegegaan, die graf gaan nie vir Godse kinders toe, en ons is in die tweede Exodus, ons is in bezig met die tweede uittog. Die Heer het sy seun geroep uit Egypte, die een wat ons moet vat, deur die geestelike Rooi See, deur die dood, deur alles, uit die plek van slavernij. Geliefdes, wat besonder is in hierdie tyd is, afgelope jaar was ons so bang vir wat die liggaam dood kan maak. Hier sit mense wat COVID-19 gehad het die laaste jaar. Ons was so bang vir dit wat ons vleis kan vernietig. Terwyl die Here sê, dis nie waarvoor ons bang moet wees. Daar's 'n ander farao, daar's 'n ander Herodes wat jou geestelik wil vermoor. Wat jy wil doodmaak dat jy nie by hom kan uitkom nie. Maar die Here roep ons. Hy roep ons, sy kinders uit Egypte en sê, kyk na die Kanaan van die toekoms. Die Here Jesus het die graf oorwin, hy is oop. Soos 1 Korinte 15 sê, hy is die eerstelingsgawe uit die dood, die eerste een wat opgestaan het, en wat ons deur die graf trek, soos 'n ouderwetse stoomlokomotief waar die trokke deur gaan, deur neem, vat hy ons deur die graf, tot ander kant. En nou leef ons, nog steeds in Egypte. En die Here sê, moenie vashou aan Egypte, want my bedoeling was nog nooit dat jy vir altyd hier moet bly nie. My bedoeling was dat jy eens by my mag wees. En geliefdes, ja, as ons sterf, dan gaan ons na die Here. Dan kom ons uit Egypte. Ons wil allemaal na die Here, ons wil allemaal hemel toe, maar ons wil net nie sterf nie. Het is onvermijdelijk, want hy het gesterf. Farao het nie die Here Jesus, Herodes het nie die Here Jesus doodgemaak nie, ons het. Sodat ons lewe kan hê, was hy bereid om te sterf. Ons bly nog geestelik in Egypte, maar die wonder hiervan is, dat ons die Here Jesus Christus het, wat iets van die beloofde land al in ons lewe sit. En ons het die woestyn toch, maar ons is bezig met die tweede Exodus. Of jy gaan in hierdie lewe dit teekom wanneer die Here Jesus kom, of aan die einde van jou lewe gaan hy ook kom en jou kom haal. Maar jy sal by hom wees. Josef en Maria was 'n oomblik in Egypte en het teruggegaan.
Ons is een oomblik in Egypte, maar die Heere roep ons. Hoor jy sy stem aan die einde van hierdie jaar? Besef jy dat hierdie is een tydelike woning? Dis een oomblik, sê Tweede Korinte 4, ons oog nie is nie op die sigbare gerig nie, maar op die onsigbare. Ons Rooi See bly oop en voor ons die beloofde land. En dan gaan ons die volgende jaar in. Misschien gaan dit weer Egypte wees, maar ons weet, het is een oomblik. Ons is nie bang vir dit wat die lichaam kan doodmaak, want ons het die Gees van die Here in ons. Geliefdes, dit is genade. Sy seun het hy geroep uit Egypte vir ons te sterf, vir ons op die tweede Exodus, om in die skaduwee van sy wolkolom en vuurkolom die volgende jaar in te gaan. En as ons sterf, dan is dit een oorwinningstog. Dan is ons waar ons moet wees. Mag hierdie volgende jaar nie een jaar wees vol vrees, maar vol geloof. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons is geneig om te vestig hier in Egypte. Ons is geneig om hier te wil bly. Maar ons dankie. Ons dankie dat eens word alle afsondering verbreek. Eens as U kom, dan gaan ons op die wolke na U. En sal ons vestig in die nuwe Jerusalem. Ons dankie Here dat ons weet, ons is nooit alleen en as ons in die ballingskap is, dat ons op U mag wag, ons oog op U mag rig. Ons dankie Here vir die jaar. Ons dankie vir wat U vir elkeen vir ons gegee het in ons geloofslewe. Here, ons kom met al ons pyn na U, al ons verdriet, al ons bekommernisse. Maar ons dankie dat ons dit kan doen, dat ons hand mag vind in U hand, want U hou ons vas. Dat ons weet, U dra ons elke dag. Vader, ons hoor U roepstem. En ons weet, U lei ons uit die slavernij van sonde. Die slavenhuis waar ons so vasgegroei is. Maak ons ook los. En geef vir ons die hoop en geloof vir die volgende jaar. Ons bid het in die naam van ons Here Jesus Christus, want ons weet, sy bloed is aan ons deurposte. Sy bloed is die ingang vir ons. Ons wil ook bid, Here, vir elkeen wat baie siek is, ook in ons gemeente, hulle wat in intensief is, hulle wat in die hospitale is, ons bid vir die kerk oor die wereld. Geer dat die getalle vol sal word. Maar Here, troos ook daar waar haar hartseer en pyn is. En Here, maak ons los van die tydelike. Gee ons energie om, terwyl ons hier is in Egypte, om ons lewe te lei tot eer van U naam, in volheid, totdat U kom. Amen. Daar is geleentheid om U liefdegawe af te dra, daarna dan sing ons lied 201, vers 1, 2 en 3. Thank you.
ons sing van lied 201, en ons sing daarvan al drie die verse terwijl ons staan, as ons slotsang. Liefdes, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u almal. Amen. Liefdes, afkondigings namens die kerkraad, ons het eintlik nie vreselik baie afkondigings nie, al wat ons verjaardag. Daar is ook twee van ons lede wat siek is, lief en leed, ons broeder Gerrit Koorsen is in intensief, hy is weer terug in intensief, dit gaan nie baie goed met hom nie, ons dink met hom met COVID-19. En dan broeder Bouke Bylsma, wat vandag verjaar het, afgelopen vrijdag een beroerte gehad, en hy is ook in intensief, ons dra hom ook op aan die Here en sy gesin, waar het vir hulle baie moeilik is, en een groot skok was. Ons verjaardag is broeder Bouke, wat vandag verjaar, en dan broeder Jan Henning, hy was ook in die eerste diens hier gewees, so baie geluk aan hulle. 28ste verjaar Rihanna van die Westhuis, en is Rihanna se eerste verjaardag alleen. Ons denk ook aan haar en vraag dat die Heer ook by haar sal wees in hierdie jaar. Dan Katrien Braug en Meinhard Marie verjaar die 29ste. Katrien, baie seën vir jou, ook met jou werk met die jeug van ons kerk. Baie mooi jaar toegewens. En dan Meinhard, baie, baie geseënde jaar vir oom en tannie Joan. Dan broeder Theo Kreeks, dis sy eerste verjaardag hier by ons. Baie geluk Theo met jou verjaardag, baie seën ook vir die jaar, en Koos Du Plessis verjaar ook die 30ste, en Koos en tannie Ina, baie, baie geluk, en mooi jaar toegewens, en broeder Hannes Koenig verjaar ook die 30ste, hy is ook deur 'n moeilike jaar met sy gezondheid, Hannes, baie seën vir jou. Dan die 31ste verjaar Esmeralda Benadi, en Rikki Kutsie verjaar ook die 31ste, baie geluk vir julle met julle verjaardag, mag dit een mooi jaar wees, een geseënde jaar wees, en dieselfde vir Sanel Du Plessis en Laurens Marits, wat al twee ook die tweede verjaar, baie geluk met julle verjaardag. Al ons gaste wat hier is, wat ook verjaar, baie, baie geluk, en allemaal wat saam met ons luister op internet, mag julle ook een besondere jaar vir allemaal wat in die week verjaar. Broeders en susters, ek wens julle baie geseënde week, mag die Here by u wees, en mag ons besef, ons is bezig met een exodus, een uittocht, maar voor ons is daar die Kanaan van alle tye. Ek wens jy 'n mooi week toe.